kan jy my skroewe vir my vasdraai? Kan jy my alpasters vir my vind? Kan jy jou idee van normaal by jou gat optrek? Kan jy appetit spel? Kan iemand dalk een god bel? Kan jy appetit spel? Dis jimmel op die platteland. Dis jimmel op die platteland. Reguleer my, routineer my, blaas my in a box en merk dit fyn. Jou idee van normaal by jou gat opdruk, kan jy appetit spel?